Right, soek jy 'n sakpas Otto steer? Nee, ek is hierso by Nick. Nou ja, hulle het nie net die drones nie, nê. Nee. Hulle het besluit hulle gaan hierdie drones se GPS stelsel besigheid vat en vir jou ding maak wat self die stuurwiel draai. 'n APC 2. Gerry gaan my 'n bietjie meer vertel hoe werk hierdie ding. Gerry, hoe lyk dit? Hey Choppie, goed en jy? Nee, wat doodstil rustig. Mooi, lekker, lekker. Right, julle het nou besluit om die drone se stuurwiel hiernatoe te bring, né? Ah, sy, nee. Ons gaan nie meer. Ons vlieg nie net nie, ons ry op die grond ook. Okay, verduidelik my net gou vinnig, want toe ek in China was, het hulle die ding al gewys daar. Die ding is in die reislande ontwikkel, né? Dis hy. So hy is IP67. Hy is waterproof. Waterproof, dustproof, daar alles gat jy, proof. Alles. Ja, want as ek sien daai trekkertjies waarop hulle hom gehad het, nê. En daai water wat daar so, dan is ek soos, wow, hier moet elektronics ver weghou van daai goed af. Nee, dis korrek. Okay, vertel my gou vinnig hierso. So hier is die- Wat is die hele stelsel, wat kry ek? So hier is die Autopilot Steering Console 2. So jy kry die konsol wat bo op die dak Oh, gaan. so dis waarvoor APC staan, Autopilot Console. Auto steer. Steering console. Ah, okay. Nie autopilot nie. Auto steer. Auto steer. Auto steer. Okay, right. Yes. Die konsol gaan bo op die dak. Hy was vir jou RTK, PPK seine gee. So met triple P vat hy so 15 na 30 minute lank, dan connect hy. En dan het jy RTK 2.5 cm akkuraatheid. So al wat jy moet doen is terwyl jy die trekker uitblaas of wat ook al in die oggend, Ja, sit hom maar net start die klaar aan. trekker, laat hom begin converge, laat hy sy seine kry en En as sy ek 'n RTK klare kry. RTK station op het vir die drone en daai tipe van goed, kan ek hom hier gebruik? As jy klaar die drone gebruik en jy het klaar die RTK station, hy connect met die drone se station, kry jy RTK Sommer correction. dieselfde ding aan tussenin. Selfde ding. Awesome. Okay, en dan sê gou maar ek kan dan hardloop hy nou maar net daarso, hy vat sy Hierso lyne. hardloop hy op 'n AB lyn en ons kan hom disengage hierso. Maar wat is okay. Stuur hom 'n bietjie af. Ja, en dan sê ek net En dan daar sê ons engage net weer autopilot engage. En dan hardloop hy weer terug na hom Yes, toe. as hy. En dan gaan hy. As hy. Dan gaan hy net weer terug. Sê gou vir my prys op hom? 60 000, en sê hy nou die tablet ook kort, dan kan hy nou kyk nou om en by, want hy hardloop van die Android stelsel af, so 70 000. So 60, so dis 60 60 sonder die kompleet pakket. 60 sonder die tablet. 60 sonder die En as ek die tablet wil, was ek my eie tablet het. Maar as jy eie tablet het, is dit 60. Soos vir die tablet bykoop, gaan hy om en by min of meer 70 kos. Right, so plus minus 70 met die tablet by, maar ek kan hom kry sonder die tablet. As ek, jy weet, daai ou wat ek kom kontrak wat ek het wat daar lê, ek het mos altyd 'n verdwaalde tablet wat nog op die einde van die dag daar lê. Right, Dis hy, so. daar is hy. Sien, daar kan ek nou vir julle in die mooi grootte wys, nê. So as jy 'n autopilot besigheid soek, nê, daai besigheid 'n volle 60 grand en daar's nie seinkostes en daai tipe van goeders nog betrokke nie. Jy kry 2.5 centimeter akkuraatheid. Ek dink regtig baie baie goeie waarde vir geld, as ek sê. Daai ding kom uit die reislande uit, nê. Waterproof waarvoor hy gemaak is. Dis die van Farm Spice af. Tot volgende keer. Groete.